Hallo en welkom hier by ons Woensdag Oordenking. Dis altyd lekker en 'n voorreg as jy tyd hier saam met ons spandeer ook. Ons kyk hierdie week spesifiek na Paulus se briewe nog steeds. Ons kyk na waar hy skryf en dit wat hy ervaar het en beleef het in sy verhouding met Jesus en dit wat ek en jy ook kan vat in ons alledaagse lewe. Hoe ek en jy in ons alledaagse stap saam met Jesus hom waarlik kan beleef. Deur hierdie woorde van Paulus mag geïnspireer deur die Heilige Gees ook. Hierdie week spesifiek kyk ons na Paulus se brief aan die kerk in Efesiërs en in Efese ook en hy skryf 'n klomp goed, prakties, van hoe lyk genade, hoe volg ons Jesus, en ons leer vandag ook weer verder. Nou, Paulus raak in hierdie brief redelik ernstig oor die konsep van eenheid, om by mekaar te kom, en miskien dalk die vraag dadelik vir jou is, wat beteken daai woord vir jou? As ons praat van eenheid, ek dink iets hierso in Suid-Afrika is, ons praat baie oor dat ons land moet 'n eenheid wees, en agter een visie en missie aanstap, maar dis nie altyd wat ons beleef en ervaar in ons land, en ek dink dis hoekom baie mense baie keer frustreerd is of kwaad raak, is want sekere mense probeer bou en vorentoe gaan, en ander mense breek weer af, en ek dink ons verstaan eintlik tot 'n mate, en ek dink hierdie roep vandag, wat Paulus hier skryf, is 'n roep op almal van ons in die wêreld, maar spesifiek hier in Suid-Afrika ook, en nie net polities oor die land nie, maar geestelik veral ook, en hy skryf hier in Efesiërs 4 vers 3 tot 7, hy sê, lê julle daarop toe, om in eenheid, wat die gees tussen julle gesmee het, te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe, daar is net een liggaam, en net een gees, soos daar net een hoop is, waarmee God julle geroep het, daar is net een Here, een geloof, een doop, een God, en Vader van almal, hy wat oor almal is, deur almal werk, en in almal woon, aan elkeen van ons is die genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. En dan in Efesiërs 4 vers 11 sê dit so, en dit is die gawes wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee is was om gelowiges toe te rus van hulle diens en die opbou van die liggaam van Christus. Nou hierso kom Paulus en hy skryf eintlik pertinent oor en oor in hierdie brief oor hierdie konsep dat ons moet in eenheid leef. Nou eenheid, 'n paar goed van eenheid. Een wees beteken nie noodwendig dieselfde wees nie. Eenheid is ook nie eenvormigheid nie. Dit beteken almal hoef noodwendig nie dieselfde te wees nie. Almal hoef nie noodwendig dieselfde te lyk nie, dieselfde te praat nie. Mense is verskillend. En soos ons hierso sien dat die Here het verskillende mense verskillende gawes gegee en elkeen van ons se persoonlikhede lyk anders. Ons menswees lyk anders. Eenheid beteken nie ons hoef dieselfde te wees nie. Eenheid beteken ons het iets wat ons saambind. En dis eintlik die roep vandag, is dat ons almal, as ons sê ons volg Jesus, dat dit die ding sal wees wat ons saambind. Die Gees, die Vader, ons geloof, die doop, ons roeping, daai goeders bind ons in eenheid saam. Nou daar's verskillende persoonlikhede en gawes wat uitspeel hierin. En daarom moet ons, dis nie 'n kompetisie met ander gelowiges nie. Ons moet nie probeer beter wees as ander nie. Ons moet mekaar komplimenteer. Dat as jy sterk is in dit, is ek sterk in hierdie en daai en is sterk in daai en as ons saamkom met een hart vir Jesus, een hart vir die koninkryk en saamwerk, kan daar ontsettend baie gedoen word en 'n verskil gemaak word. In ons land, ek dink dis die roep vandag, mag ons ander mense komplimenteer, mag ons mense bemoedig vandag, mag ons sê, Jesus, ek waardeer dat jy so anders is of so lyk of so dinge doen ensovoorts, want as 'n liggaam is daar verskillende ledemate, leer die skrif vir ons, en het verskillende doele, maar as almal saamwerk, wat se krag lê daar net in dit nie? Nou, dink het gou, as 'n liggaam se ledemate besluit, almal doen iets anders, wanneer hy so lid voel, dan besluit een been hy loop, die ander een wil besluit hy sit, en die ander arm waai, en die ander arm doen niks nie, dink het hoe die mekaar het so wees, maar as 'n liggaam in ritme, en in rarig in cohesion saamwerk, is daar krag. So dis die uitroep vandag vir ons, mag ons in eenheid in Christus saamwerk. Ander gelowiges rondom ons, met wie ons werk en wie in ons lewe is, komplimenteer en aanspoor om in eenheid 'n verskil te maak waar ons gaan. So mag het jou hart wees vandag, mag jy miskien in jouself vind wie God jou gemaak het en mag jy besef, dit is wie ek is, dis wie God my gemaak het en mag ek wie ook al anders as ek is, probeer ondersteun in eenheid vir Jesus Christus ook. Kom ons bid ook saam. Here, ek sê vir u dankie dat u ons elkeen uniek gemaak het en in dieselfde asem, Here, dat u ons saam bind in u naam en in die doop van Jesus Christus.
En daarom kom ek vandag en ek bid en sê vir jy dankie. Dankie vir elkeen van ons uniekheid, ons gawes, alles wat jy ons mee geseën het, wat so spesifiek is vir ons. Maar Here, dat jy ons ook om saam bid in en deur jy bloed, deur jy dood, Here. En ek bid vandag, Here, dat jy ons sal aanspoor, dat jy ons sal help om nie in competitie met ander gelowiges te wees nie, om nie beter as ander mense te probeer wees nie, maar Here, dat ons in eenheid sal saamwerk in ons verskillende maniere, Here, dat ons saam vir u koninkryk 'n verskil maak hier in Suid-Afrika. Daar waar ons werk vandag, daar waar ons ry, daar waar ons met mense te doen kry, mag u deur ons vloei in ons uniekheid vir een doel, en dit is om u koninkryk te vestig hier op aarde. Ek bid, Here, lei ons Heilige Gees, en Here, daar waar ons probeer dalk beter wees, Here, help ons om nie in daai gedagte of daai manier te leef nie, maar eerder in eenheid. Ons loof en prys U daarvoor en ons bid dit in die een naam, die naam bo alle name, die naam van Jesus. Amen. Dankie vriende dat jy vandag hierso was. Mag jy werklik in eenheid uitgaan vandag en 'n verskil maak vir die koninkryk. Mag jy 'n lekker dag geniet. Totsiens.